13 Junie. Ons kies die beste vir ons gesondheid. Beskerm die lewende masjien. Geliefde, ek wens dat dit met jou in alles goed mag gaan en dat jy gesond is, soos dit met jou siel goed gaan. 3 Johannes 2. Die kosbaarste les wat mens kan leer, is hoe om jouself reg te gebruik. Ons moet nie net breinwerk of net liggaamlike werk doen nie. Ons moet die beste gebruik maak van al die verskeie dele waaruit die menslike masjien bestaan: brein, been, spier, hoof en hart. Om jou reg te gebruik, moet mens al jou verpligtinge teenoor jouself, die wêreld en God nakom. Gebruik die liggaamskragte dan eweredig met die verstand. Die waarde van elke daad word deur sy beweegrede bepaal. En as die beweegrede nie verhewe en rein en onselfsugtig is nie, sal die gemoed en die karakter nooit ewewigtig word nie. U behoort aan die Here, want hy het u geskape. U behoort aan hom, omdat hy u verlos het. Hy het sy lewe vir u gegee. Beskerm elke deel van die lewende masjien sodat u dit vir God kan gebruik. Hou dit vir hom in stand. U gesondheid hang van die regte gebruik van die liggaam af. U moet geen deel van u Godgegewede kragte, liggaamlik, verstandelike of sedelike, misbruik nie. Al u gewoontes moet onder beheer gebring word van 'n verstand wat self onder beheer van God staan. Jong manne en vroue wat die mate van die volle grootte van Christus wil bereik, moet hulle self verstandelik behandel. Alle ongesonde gewoontes, snags laat opbly, smorgens laat slaap, haastig eet, moet oorwin word. Kou u kos deeglik, moenie haastig eet nie, sorg dat u kamer dag en nag goed belig is en doen nuttige liggaamlike werk. Deur ons krag ten volle behoorlik te gebruik om nuttige werk te verrig, deur elke orgaan gesond te hou, deur elke orgaan in so 'n toestand te hou dat verstand, sening en spier glad saamwerk, kan ons vir God die kosbaarste werk doen.